Hi julle, ek hoop het gaan goed en ek het ietsie wat ek graag met julle wil deel wat op my hart het was en wat ek deurgebreek het mee en ek hoop ek gaan dalk julle ook kan aanmoedig vandag as julle dalk dieselfde saak het. So nou met die eksamen en alles, dis baie leerwerk en ek voel dat as ek het heeltyd geleer en dit het my half meer deel van die wêreld gemaak en dit het my half down laat voel want ek voel nou ek is meer deel van die wêreld as wat ek deel is van die evangelie nê. Soos ek spandeer nou meer tyd om te leer as wat ek tyd spandeer om met die Here te praat en met hom 'n verhouding te bou. En so het ek agtergekom dat want as ek klaar geleer het, dan wil ek nou eers rus. Jy weet, ek het nou heeldag geleer en ek wil nou rus. Dan wil ek nog steeds verskeie dinge doen om te rus, want dis my comfort zone. Dis wat ek wil doen om te ontspan. En dan sit soos op my foon wees en verskeie dinge doen. Dit is soos my comfort zone. En dit ek onthou wat Tannie Karen vir my gesê het. Tannie Karen hulle hier was by ons, dat ons moet in alle situasies uit ons comfort zones uitkom om te groei in die evangelie. En nou ook met hierdie, ons moet probeer, ek probeer om uit my comfort zone te kom, my half rus op my foon vanaf weg te kom, want daar is my comfort zone. So ek moet myself forceer om eerder in daai tyd wat ek nou wil rus op my foon, eerder met die tyd spandeer, ek moet my rus en my ontspanningstyd in die Here sit, daar waar ek met die Here kan praat, deur die Bybel, deur die woord. En ek voel daai het nogal my brein getrigger, want daai is eintlik wat ek doen as ek wil rus. En dit moenie so wees hier, ek moet rus en vrede by die Here kan vind. So daai nogal vir my uitgestaan en wat aan die Karin gesê het, ons moet onsself druk om uit ons comfort zones uit te kom om te kan groei. En toe ek ook besef dat dit is altyd moeilik aan die begin om uit jou comfort zone uit te kom. Soos die eerste of die tweede keer wat jy nou jouself forceer om iets te doen wat jy nie wil doen nie, omdat jy nie gemaklik is daarmee nie, is baie moeilik. Maar dit is soos elke dag wat ons tande borsel, né? Ons borsel nou in die oggende tande. Daai gebeur elke dag. Dis 'n elke dag rotine. Ons is nou al gewoond daaraan. Dit is soos ek kan nie 'n dag gaan sonder om nie tande te borsel nie. Selfe ding met van tyd spandeer met die Here. Al is ons hoe besig, daar is tyd in die dag waar ons niks doen nie. En dan doen ons die verkeerde dinge in daai tyd wat ons eintlik met die Here moet spandeer. En ek is so skuldig daaraan. En ek het Emma, ek dink ek het regtig deurgebreek met hierdie saak. So dan borsel elke dag en dis 'n ding, dis normaal, ons gaan aan. Dieselfde nou as ons nou vir onsself forceer om elke dag ten minste 10 minute met die Here kan praat. Dit gaan 'n daaglikse ding word en dan gaan ons nie sonder die Here kan gaan sonder om met hom te praat nie. En dit is ja, dit is wat ek besef het. Ons moet net daai eerste push om onsself te forceer uit ons comfort zone. Dan gaan dit 'n normale ding word. Dan gaan ons nie eers worry oor ons fone nie. So ja, ek het dit het my geraak en ek hoop dit sal julle ook raak. Ek is baie lief vir julle en julle moet 'n lekker nagrus hê vanaand. Baie julle.